Ek groet u, dit is Maandag die 24ste Maart en ek kom vandag met 'n baie spesiale versoek na u toe. Kom ons lees dit eers uit Eksodus 6 vers 5. Ek het ook gehoor die gekerm van die kinders van Israel wat deur die Egiptenaars in slawerny gehou word, en ek het aan my verbond gedink. Ek het aan my verbond gedink. Hier wil ek die woord Egiptenaars vervang met Hamas. Ek het vanoggend hierdie teks raak gelees en die Heilige Gees het onmiddellik tot my hart gespreek om hierdie oproep te doen aan u. Daarom vra ek al die bidders van die Here om ernstig in te tree vir die gijslaers wat in Gaza deur die Hamas-terroriste aangehou word al vir 'n geruime tyd. Sal ons nie ons Hemelse Vader vra en hom aan sy verbond herinner wat hy met Abraham en sy nageslag gemaak het nie, en bid dat die Here die gijslaers sal laat bevry nie. Israel is nog steeds God se volk en sy oogappel. So kom bid asseblief saam met my dat die Here hierdie groot ding vir die Israelies doen. Die Here seën u. Amen.